Vandag is Saterdag 8 November. Ek hoop dit was 'n goeie week vir jou. Dit is ook die laaste dag van ons feesmark en ek hoop jy het 'n kans gekry om 'n draai daar te maak, en in hierdie week het ons dan ook by verskillende feeste stil gestaan. En vandag staan ons stil by die fees waarvoor ons almal ook uitsien. Die fees van die Here Jesus Christus eendag op die wolke weer gaan terugkom. Daarom lees ek vir jou Openbaring 19 vers 6 tot 7. Halleluja, die Here ons God, die Almagtige, het sy koningskap opgeneem. Laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilofsfees van die Lam het aangebreek en sy bruid het haar gereed gemaak. Die laaste fees waarby ons dan stil staan die week is die bruilofsfees van die Lam, waarvan ons lees in Openbaring. Johannes was op die eiland Patmos. Op hierdie eiland openbaar God aan Johannes iets van die eindtyd en hy word die opdrag gegee om dit neer te skryf. Hoe die visioene in Openbaring beskryf word, gaan gebeur en wanneer dit gebeur, is daar baie onsekerheid, maar een ding kan ons verseker wees, daar sal 'n wederkoms wees. Die wederkoms van Christus is so seker as wat sy geboorte, sy kruisiging en sy hemelvaart was. Die gedeelte wat ons vandag gelees het, vorm die laaste deel van die boek van Openbaring, 19 tot 22. Hier is alles in hoogste rad. Johannes hoor 'n geweldige druising, soos 'n groot watermassa. 'n Groot menigte loof God, die Almagtige wat nou as koning heers. 'n Groot fees het aangebreek. Waaroor is daar 'n groot vreugde in die hemel. Na die vernietiging van die bose magte word God se heerskappy nou openlik erken. Die rede vir die lofprysing is die oorwinning van die Almagtige God. Hy is nou die ewige en die enigste koning. Wat nou volg is die groot fees waar dit gevier word. Hierdie groot fees sal aanbreek wanneer Jesus sy volgelinge kom haal, om saam met hom by die fees te wees. Terwyl Jesus vir ons plek in die hemel voorberei, moet ons as kerk ons gereed maak om hom weer te ontmoet. Hoe kry die kerk haar gereed vir die Christus se wederkoms? Openbaring 19 vers 8 leer ons iets van die voorbereiding. God het haar dit vergun om fyn, helder blink klere aan te trek. Hierdie fyn, helder klere is die regverdige dade van die gelowiges. Wat behels hierdie regverdige dade waarvan Johannes hier praat? Dis nie regverdige dade in eie krag nie. Dis eerder die genade wat God aan sy kerk gee om voort te gaan met sy opdrag, totdat hy weer op die wolke kom en ons deel gaan wees van hierdie wonderlike oorwinningsfees. Ons die kerk as gelowiges, die gemeente van Christus, ons moet ons gereed hou vir Jesus se koms deur besig te wees met die goeie en die regverdige dade. Ons moet dus nederig afhanklik bly van God om ten spyte van baie versoekings in die wêreld reg te leef en sout en lig te wees. En wat deel is van God se kerk wat uitsien na die hemelse bruilof, moet myself dus gereeld afvra, is ek steeds toegewy aan Christus? Is Christus alles vir my? En waarmee is ek besig? Is ek besig om myself gereed te maak vir die groot fees waarin ek genooi is? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kom na U toe met ontzag en verwagting. Ek verlang na die heerlike wederkoms van U Seun, Jesus Christus. Here Jesus, terwyl ons op die terugkeer wag, help my om waaksaam en getrou en vol hoop te wees, totdat U weer kom. Hou my hart vry van vrees en gevul met geloof. Amen.